Daar sê julle kan julle sitplekke inneem, en ek wil nou net so vinnig loer, is daar nog enige jongelinge wat moet agtertoe beweeg? Dit lyk nie so nie, nee. Daar sê, baie welkom in die huis van die Here, en as julle swaarde saamgebring het, dis natuurlik hierdie swaard, dan kan julle so lank begin blaai na Handelinge. Ons gaan so 'n bietjie lees uit Handelinge 8 uit, en dan gaan ek net so 'n stukkie met julle deel, dat ons weet waar begin ons en waaroor praat ons. Nou Handelinge, natuurlik soos enige ander boek in die Bybel, baie belangrike boek, maar hier gebeur groot dinge. Want in Handelinge is dit waar Jesus opvaar na die hemel, daar is die uitstorting van die Heilige Gees, en ook saam met dit, die eerste bekeerlinge, die mense wat tot bekering gekom het, mense wat in tale gepraat het, en dan ook al die goeie dinge, maar ook dan die slegte van die kerk wat begin vervolg word. En natuurlik, ou Stefanus, vanmôre met ou Stefanus gepraat, en sê ek, ons praat so 'n bietjie van jou vanmôre. So Stefanus natuurlik het vol van die Heilige Gees en vol krag, het hy die woord kom verkondig, en die mense het natuurlik nie daarvan gehou nie. En hulle het hom uit die stadpoort uitgevat, en hulle het hom gestenig, wat Stefanus ook dan die eerste martelaar maak in die nuwe kerk. Maar dan gaan ons nou van daar af verder lees, waar dit aansluit met wat sopas met Stefanus gebeur het, en ons lees uit Handelinge 8 vanaf vers 1, en ek lees uit die 33 vertaling, en julle mag dalk bietjie, julle woorde mag so bietjie verskil van myne, as julle nie die 33 het nie. En Saulus, hierdie Saulus is natuurlik, ou Paulus nog voordat hy sy oë oopgegaan het vir dit wat hy besig is om te doen. Maar Saulus het ook sy vermoording goedgekeur. En daar het dit in die tyd 'n groot vervolging teen die gemeente in Jerusalem ontstaan. En almal is verstrooi oor die streke van Judea en Samaria, behalwe die apostels. En Gods vreesende manne het Stefanus begrawe en 'n groot rou oor hom bedrywe. Maar Saulus het die gemeente verwoes en in die huise gegaan en die manne en die vroue uitgesleep en in die gevangenis oorgelewer. En die wat verstrooi was, het die land deurgegaan en die woord van die evangelie verkondig. En Filippus het afgekom in 'n stad van Samaria en Christus aan hulle verkondig. En die skare het eendragtig ag gegee op die woorde van Filippus. En toe hulle dit hoor en die tekens sien wat hy doen, want uit baie van die wat die onrein geeste gehad het die geeste uitgegaan, terwyl hulle met 'n groot stem skreeu, en baie wat lam en krepeel was, het gesond geword, en daar was groot blydskap in daardie stad. Ons gaan vereers net so ver lees, en ek wil vir julle vra, ons gaan so 'n bietjie weer teruggaan na die versies toe, so julle kan julle Bybels oophou. En ek wil begin by vers 1, waar daar staan, en Saulus het ook sy vermoording goedgekeur. Saulus vorm deel van die vervolgers van die kerk van Christus. Hy het dit goedgekeur wat met Stefanus, hy het as te ware gesê, ek teken hierby, ek keer goed wat hier gebeur, laat hierdie man gekruisig word, laat hy gestenig word vir dit wat hy in glo. Maar wat hy nie besef nie is, dat hierdie goedkeuring stop nie by een mens nie. Maar hierdie kruisiging of hierdie steniging wat plaasgevind het, is teen Christus self. Want as jy gaan kyk wat in Efesiërs 1 vers 22 en 23 staan nog geskrywe, ja, aan hom, en hierdie hom is hoofletter H, dit is Jesus Christus self, en aan hom het God alles onderwerp.
hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam. Die volheid van hom wat alles in almal vervul. Kan julle sien dat dit wat Saulus gedoen het, besef hy nie wat hy besig regtig is om te doen nie. Nou net so bietjie vir interessantheid, ons lees hierso van die woordjie kerk. Kerk is 'n woord wat voorkom in die Nuwe Testament, en dit is 2 Griekse woorde wat saam is, so die Griekse term daarvoor om dit saam te sit is ekklesia, en dan hierdie Griekse woorde wat saamgevoeg het, is dan van kerk, is vergadering, en dan ook uitroep of uitgeroep. Maar net so bietjie vir interessantheid. Maar dan sien ons in vers 3 die volgende gebeur, en Saulus het die gemeentes verwoes, en in die huise gegaan, en die manne en die vroue uitgesleep, en in die gevangenis oorgelewer. Hierdie moes iets baie dramaties gewees het, wat daar met hulle gebeur het. Waar hierdie mense opgewonde is oor God. Hulle het sopas kerk begin hou, hulle het kerk gehou in huisies, en met hierdie blydskap en hierdie opgewonde word daar in hulle huise ingestorm. Dit word verwoes, soos hy gesê word. Dit word uit mekaar uitgebreek en geskeur, en die mense word uit hulle eie huise uitgejaag, omdat hulle kerk hou. Ek kan myself nie eers indink hoe dit moes gewees het om daar te staan en te sien wat besig is om te gebeur nie. En verder, ek kan myself nie eers indink hoe dit sou moes wees as die kerke van Vanderbijlpark dit moes deurgaan nie. Waar ons so besig is om kerk te hou in Vanderbijlpark en al die kerke by mekaar kom en daar van kerk na kerk. Mag die Here ons spaar daarvan. Maar ek kan myself nie indink dat dit moes gebeur het en hoe dit was nie. Wat moes deur hierdie mense se gedagtes gegaan het? Hoe moes hulle gevoel het? En dan wil ek dalk dit na jou toe draai. Hoe sou jy gevoel het as dit met jou gebeur? Hoe sou jy gereageer het? Sou ons dadelik op ons perdjie gespring het en probeer terugveg het, of wat sou jy gedoen het? Maar ons lees iets en ons leer iets baie interessants hierso. Want vers 4 sê, en die wat verstrooi was, het die land deurgegaan en die woord van die evangelie verkondig. Nou hier gebeur iets baie interessants julle. Ons het sopas gelees en gehoor wat met die kerke gebeur het en hoe hulle verstrooi is. Maar hulle maak 'n keuse. Hulle maak 'n keuse van wat nou? Want hulle kon daar uitbeweeg het en gesê het, dit het nou nie eintlik gewerk nie. Ons het dit probeer, ons het hierdie kerkding probeer. Ons is nou uitgejaag, dit is nou maar so, dit het nie gewerk nie. Of hulle kon dalk in angs en vrees besluit het, maar ek gaan eerder agter 'n klip of onder 'n bos wegkruip. Ons moet net so bietjie wag, dat daar so bietjie stilte kom, dat daai stof net so bietjie gaan bedaar. Nee. Hierdie mense wat so pas dit deurgegaan het, eerder wat hulle doen, so ver as wat hulle beweeg, begin hulle die evangelie verkondig. En hulle begin die goeie nuus verkondig. Is dit nie wonderlik nie? Nou, as mens goeie nuus vir iemand bring, nee, hoe doen jy dit? As jy vir iemand goeie nuus moet bring, en jy sê, weet jy, ek het vir jou goeie nuus. Jesus het vir jou sondes gesterf. Maar ek wil jy daarom net vertel, ons hele kerk is net mekaar uitgeskeur en ons is verstrooid. Nee. Dink jy daai persoon gaan jou glo?
So pas het hulle deur hierdie gegaan, maar wat doen hulle? Hulle gaan uit en sê, maar ken jy vir Jesus? Kom ek deel vir jou die goeie nuus. Weet jy dat Jesus vir jou die volle prys betaal het? Daar is ewige lewe saam met ons Papa Vader deur Jesus Christus. Dis die goeie nuus. En dis wat ek met jou wil deel. Hulle het nie gevlug uit vrees nie. Toe hulle verstrooid was, het hulle nie gedink, maar ek gaan nou in angs uitbeweeg nie, maar hulle het eerder gevlug uit hulle huise uit, om te gaan en nog 'n kans te kry, om die evangelie te gaan verkondig. En die beste van alles is, die mense het dit gedoen, ten midde van die storm wat in die agtergrond is. Net so moet ek en jy aanhou, om goeie nuus te gaan vertel. Ons moet nie ophou nie. En dit maak nie saak hoe groot die storm is in die land nie. Want die land is groen. En die land moet bewerk word. Maar soos die woord sê, die arbeiders is min. Hierdie prentjie wat julle sien julle die storm woed daar in die agtergrond. En dit is 'n vreeslike mooi land wat hierdie man besig is om te bewerk. En as jy die prentjie inneem, ek het baie lank gestaan en staar na hierdie. En dit is my so 'n mooi beeld. Jy sien hierdie, so ver as wat jou oog strek, sien jy groen land. Met plantjies wat so hoog staan, wat versorg moet word. Wat na gekyk moet word. Maar daar's een probleem met hierdie prentjie. Daar's net een man. Waar's die res? Waar's die res wat moet help om hierdie land te kom bewerk? Maar kom ons kyk bietjie verder wat staan in die skrif geskrywe. Want uit hierdie gedeelte het hulle vertel van die mense wat verstrooid is en dan uitgegaan het en sover as wat hulle gegaan het, die woord bedien het. En dan het hulle so bietjie meer van 'n man gepraat met die naam van Filippus. Hy was ook deel van hierdie selfe kerkgroepie wat huiskerk gehou het. En daar staan in vers 5, en Filippus het afgekom in die stad van Samaria en Christus aan hulle verkondig. En die skare het eendragtig ag gegee op die woorde van Filippus. Toe hulle dit hoor en die tekens sien wat hy doen. Want uit baie wat onrein geeste gehad het die geeste uitgegaan terwyl hulle met groot stem skree. En baie wat lam en krepeel was, het gesond geword. En daar was groot blydskap in die stad. Wie was Filippus? Filippus, normale mens soos ek en jy. Hy het ook 'n bedieningsarea gehad. In die kerkie waar hulle was sy bedieningsarea om kos vir die mense te gaan uitdeel. Dit was sy werk gewees. Dit klink nogal bekend, nee. Ons het ook hierso klomp bedieningsareas. Ons het ook die mense wat kos uitdeel. Ons het ook die praise and worship span. Ons het ook die mense wat vir ons die hekel en die breiwerk doen. En ons het die mannebediening en ons het die vrouebediening en ons gaan nie ou mense sê nie, ons het die bejaardes, nee. Die bejaardes, die slimmes, die wyses, ons het al hierdie bedienings en al hierdie aksies. Dis niks niets nie, en so het Filippus hierdie bedieningsarea gehad. Maar hierdie man was vol van gees en vol van goddelike wysheid. En sover as wat hy hierdie kos uitgedeel het vir die mense, het hy vir hulle bedien, hy het vir hulle woord gebring, hy het hulle nie net kos gegee nie, maar hy het hulle na die Here toe gebring ook. En hy het vir hulle gebid. Nou dit is wie Filippus is.
Ons weet en ons glo en ons verklaar, ons het dit vanmôre gesing, dat God in beheer van alles is. Ons verklaar en ons weet dat daar niks is wat gebeur sonder God se wete en sy goedkeuring. En dan kyk ons na die storm wat gebeur het met hierdie mense, met Saulus. En deur hierdie storm wat God toegelaat het, wat Saulus die kerk verstrooi het, het daar iets wonderliks gebeur. Want dit was die beginpunt waar die kerk versprei het. En dit het ook volbring in dit wat Jesus gesê het in Handelinge 1 vers 8. Want in Handeling 1 vers 8 staan, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Dit wat Jesus spreek, word sommer net daar volbring. Sou hierdie klein kerkie nie deurgegaan het wat hy deurgaan nie. Sou hierdie mense nie verstrooi was nie. Wat sou gebeur het? Sou die kerk regtig versprei het na waartoe dit moes gaan? Maar toe, dit wat hulle deurgaan, bring die wonderlike getuienis en gebeurtenis voort. En so kan ons ook in die storms wat in ons lewens is en al gebeur het, kan ons getuig in dit wat die Here al in daai storms gedoen het. Of al gebeur het as gevolg van die storms in ons lewens. Hulle het uitgegaan en die woord verkondig. En die mense was ontvanklik. Mense is genees. Demone is uitgedrywe. Mense het tot bekering gekom. En bo alles het kerke begin groei tot in die uithoeke van die aarde. So baie keer is ons eerder in ons gemaksone. Hierdie mense wat kerk gehou het daar, voordat hulle verstrooid was in hulle gemaksone gewees. Ek het my bedieningsareaatjie, ek deel kossies uit, ek doen wat ek moet doen. Maar ons is ook baie keer in ons gemaksone. Veral hoe ouer ons word, nê? Want dan is daai wortels so geplant dat jy nie meer geskuif kry aan daardie boom nie. Ek is vas in my doene en late, word baie keer gesê. Ek is vas in my bedieningsarea. Ek weet wat ek doen. Ek weet wat vir my verwag word. Ek weet hoe dit werk. Ek doen dit nie al van gister af nie. En dan word die ding baie keer gesê, so gemaak en so gelaat staan. Dit is nou net so, moet my nie probeer skuif uit my stoel uit nie. Dit maak nie saak hoe groen hierdie land is nie. Dit maak nie saak hoe erg die storm in ons lewens is nie. Maar dan kom die woorde baie keer uit, Here, maar ek is gemaklik in my stoel. Ek is gemaklik in my bedieningsarea, moet my asseblief nie rondskuif nie. Here, ek het geen idee om hierdie groen land van U te bewerk nie, so moet my nie vra om te doen nie. Here, ek weet nie eens hoe om die gereedskap te gebruik nie. Here, daai ding wat daai man daar vashou, wat hy besig is om in die grond te werk, ek weet nie eens wat noem mense hom nie. Hoe moet ek nou nog met hom werk ook nou nog? Ek is onkundig. Here, wat as die mense vir my lag, as ek net iets sê, of ek maak 'n fout, of hulle dink snaaks van my?
Here, maar wat as ek 'n kans vat in 'n nuwe bedieningsarea en dit werk nie uit nie? Een ding wat ek vir jou wil sê is, God is nie 'n kansvatter nie. God gee ons natuurlik baie kansse in ons lewens. Maar hy is 'n God van perfektheid. God verwag van my en vir jou om totaal en al op hom te vertrou. Daai versie in Spreuke 3 vers 5 wat sê, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Moenie op jou eie insigte staat maak nie. Om te weet dat jy dit in jou eie krag doen, is nie moontlik nie. Ek en jy moet die eie ek kan neersit, maar alleenlik deur die krag van God is dit moontlik. Deur die krag van God is dit moontlik om die werking te doen van 'n bediening waarvan jy niks weet nie. Elke keer wanneer ons lees en wanneer ons leer van die wonderwerke en die wondertekens in die Bybel, wat is dit wat daar staan? Deur die krag wat aan hulle gegee is deur Papa Vader. Nou hoe is dit vir my en vir jou anderster? Ons besef dat die tyd min is. Elke geleentheid wat ons kry, moet ons gebruik. En as jy enige twyfel het, maar kan ek dit regtig doen? Ek kan nie, maar God kan. Maak nie saak wat voor jou deur lê. Maak nie saak wat nodig is in bedieningsarea binne in hierdie kerk. As jy nog nie weet hoe om dit te doen nie, moenie bekommerd wees nie. God weet. Nou ek wil vanmôre 'n paar vragies vir jou vra. En jy moet eerlik met jouself wees. En jy moet hierdie vragies gaan oordink. En dan mag die Here vir jou deure oopmaak. Eerste vraag wat ek vir jou wil vra is jy bereid om die land te bewerk? Is jy bereid om volkome op God te vertrou? Ons sukkel met daai ene. Ons vertrou op die Here, maar dan maak ons plannetjies agteraf. Here, net so vir ingeval, maak ons net so 'n bietjie ekstra plannetjies. Is jy bereid, hierdie is 'n moeilike ene, om uit jou gemaksone te klim? En julle mense, ek praat vanmôre baie hard met myself. Is jy bereid om te groei? Vanmôre toe ons so sing en ek kyk na daai bord, kan ons sien daar by die tweede lyn, geestelik te groei. Is jy bereid regtig om te groei? En is jy bereid dat God jou grondgebied vir jou verbreed? Want dis sy hart vir jou. Ek en jy sien baie keer 'n prentjie so, baie nou. Maar wat God vir jou sien is soveel meer. Hy wil vir my en vir jou soveel meer gee. Nou hierdie vrae wat ons vir mekaar vra vanmôre, bly leefwoorde, as daar nie aksie saam met dit gaan nie. As ons hierdie vragies lees en ons stap vandag hier uit, en ons sê dit was mooi vragies, en ons herdink dit nie, en ons neem nie fisies aksie oor dit nie, dan beteken dit niks. Dan wil ek vanmôre vir jou vra, met hierdie in gedagte,
weet jy wat jou gawes is? Nee, maar ek het nie gawes nie. Die Here het vir elkeen van ons gawes en dit staan soveel keer in die woord. Weet jy wat jou bedieningsarea is? En dan saam met dit het jy nodig om stil te raak, te hoor as jy nie by een is nie, waar moet ek betrokke raak? En ook, Here, wat wil jy moet ek nog doen? Romeine 12 sê die volgende: want deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen wat onder julle is, dat hy nie aan homself meer moet dink as wat 'n mens behoort te dink nie, maar dat hy daaraan moet dink om besadig te wees na mate van geloof, soos God dit aan elkeen toegedeel het. Hier staan niks van vir een gegee nie aan nie. Hier is aan elkeen toegedeel. Want soos ons een liggaam baie lede het, en die lede nie almal dieselfde werking het nie, so is ons almal saam een liggaam in Christus, en elkeen afsonderlik lede van mekaar. En ons besit genadegawes, wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. En dit profesie na mate die geloof, om bediening in die werk van bediening, of wie leer in lering, of wie vermaan in vermaning, wie uitdeel in opregtheid, wie 'n voorganger is met ywer, wie barmhartigheid bewys met blymoedigheid. Genadegawes word aan elkeen van ons gegee. Elkeen. Daar's nie van ons gesê, ek gee vir jou gawe om kerk toe te gaan en huis toe te gaan nie. Daar word baie gawes en kerk is nie net hierdie gebou nie. Die kerk is jy. Daar waar jy uitgaan, is jy die kerk. Jy kan gerus ook Korintiërs hoofstukke 12, 13 en 14 gaan lees. Gaan lees dit bietjie meer oor genadegawes en wat dit is en wat dit behels. Gaan bid daaroor. Jy kan 1 Petrus hoofstuk 4 ook gaan lees. En ek wil graag vanmôre met hierdie laaste gedagte afsluit. Dit is 'n uitroep van Paulus en 'n gebed van Paulus. Maar voordat ek die gedeelte lees uit 2 Timoteus uit, wanneer ek dit lees, hou die volgende vir my in gedagte. Hou dit in gedagte met die oog op die storm wat om ons woed. Want dit maak nie wat ons sê nie. Die vyand is nie genoem met wat ons doen nie. Storms sal daar altyd wees. Maar hou hierdie gedeelte gedagte met die land wat groen is en bewerk moet word. En ook met wat is die roeping wat die Here op jou lewe geplaas het. 2 Timoteus 1 vers 6 tot 8 sê die volgende: om hierdie rede herinner ek jou daaraan dat jy die genadegawes wat God jou gegee het, toe ek jou die hande opgelê het, soos 'n vuur weer moet aanblaas. Mag God die genadegawe wat hy vir jou gegee het, soos 'n vuur in jou kom aanblaas. Dat ek en jy met daai selfde opgewondenheid, met daai selfde blydskap, die evangelie kan gaan verkondig en in 'n bedieningsarea wees waar ons dit uitleef, want ons is een liggaam in Christus. En ons het werk om te doen.
Vers 7 sê, die Gees van God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Ek kan nie, maar God kan. God gee vir jou die krag. Hy gee vir jou die wysheid. Hy gaan jou help om dit te doen. En dan vers 8. En mag hierdie vers in ons harttafels ingeskryf word. Jy moenie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie. Soos ons aan die einde kom van die jaar, kan ons half terugdink aan waar was ons? Waarmee hou ons onsself besig? En waartoe is ons op pad? En my gebed aan elkeen van julle is, mag die Here die vuur in julle wakker maak, sodat ons kan doen en werk, want die land is groen. Mag die Here met elkeen van ons wees in daai area, en mag ons die evangelie verkondig met blydskap. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en Hemelvader, Here, aan U kom toe al die lof en al die eer. Vader, sowel daar storms is daar buite, leer ons daaruit dat deur die storms is U nog steeds en sal altyd in beheer wees. Papa Vader, wat is U wil in ons lewens? Wat wil U hê moet ons doen? Help ons en leer ons om die eie ek neer te sit. Here, leer ons om uit hierdie gemaksone uit te klim en onsself los te maak en ons hand op te steek en te sê, Here, maar hier is ek. Gebruik my tot U wil en vir U nut. Here, maak vir my die deure oop. Maak my oë oop en maak my bewus van wat U wil hê ek moet doen, Here. Ons het U nodig. En ons verlang na U, Here, en ons sê vir U dankie vir hierdie oggend. Ons wil vra, Here, waar ons hier by mekaar is, Heilige Gees, dat U ons sal wakker maak in die Gees. Dat U elke ketting wat ons vashou om te doen wat U wil hê ons moet doen, dat daai ketting gebreek word in die naam van Jesus Christus. Dat elke gedagte van negativiteit gebreek sal word en uit sal gaan. Want daar waar U is daar nie negativiteit nie. Daar waar U is daar krag, liefde, heerlikheid, selfbeheersing. Here, waar ons vandag uit mekaar uit gaan beweeg, dat U ons sal bewus maak van ons omgewing, bewus sal maak van die groen land wat bewerk moet word, en dat ons hande sal uitsteek en ons hande bietjie vuil sal maak. Gee ons 'n honger vir U woord, Here. Gee ons 'n honger vir dit wat U soek, want dit is om U ontwil. Dankie, Here, vir die genadegawes. Dankie, Heilige Gees, dat U dit in ons gee. Dankie dat ons na U toe kan draai en sê, ek kan nie, maar U kan. Ons bid hierdie Vader, nie omdat ons dit kan verdien nie, maar alleen uit genade uit. Amen.